Sasol om uitgesluit te word na ons alles en al ons tyd vir Sasol gegee het. Werk 30 jaar vir die company. Weet nou nog nie hoekom word ons uitgesluit nie, want ek het nog niks verniet in daai plek gekry nie. Vir dit wat ek gekry het, het ek voor gewerk. Only black can trade with black on that specific segment. And that's the only reason why Sasol is listing there and why you guys are kicked out. Because they wanted to list at this specific segment and then whites are not allowed in this specific segment. So that can't be acceptable at all. Hou op om net in die triespeeltjie te kyk, want dan kan jy nie vooruit kry nie, jy moet hier die vooruit kyk. Ons weet almal. Ons weet almal, dames en here, dat ons land soek meer beleggings. Ons ondersteun dit en ons hoop ons kry meer beleggers. Maar ons gaan nie beleggers in die buiteland kry as die binnelandse beleggers nie wil belê weens die probleme in die land nie. Vir al die Sasol werkers wat hier is, wil ons vir julle sê, julle het reg gekry om 'n stem te laat hoor wat Suid-Afrika nou hoor. Dankie, hier staan 'n klomp Sasol werkers hier, ek sien julle.